Luister baie mooi wat ek vandag sê. Pornografie is, hoe sê hulle, dit is 'n saad van duisternis wat van Satan afkom. En soos ek sê, God het die liefde mooi gemaak, Satan maak dit fisieke pervers. En jou oë is die venster van jou siel. Alright, baie belangrik. As jou oog donker is, hoe donker moet die liggaam nie wees nie? Verstaan jy? As jy jouself besoedel met slegte saad, gaan jy later gaan jou lewe donker wees en jy gaan gebombardeer word met perverse gedagtes en met fantasieë. Dis hoekom ek noem dit mind control spirit. Hy val die verstand aan. Hy maak jou geestelik siek. Dis asof Satan 'n beslag neem oor jou gedagtes en later sal jy nie mooi die unieke mooi van jou vrou of van jou man meer raak sien en jy sal gebombardeer word met perverse gedagtes en fantasieë om by ander mans of vrouens te slaap en seksuele perversiteit toe te pas in jou huwelik en pille te drink en porn en allerlei goed wat die liefde lelik maak, wat absoluut niks met God se koninkryk uit te waai het nie. En ja, elkeen wat in jou huwelik gebeur is natuurlik 'n privaat saak tussen jou en tussen jou man en vrou of en God, maar die woord sê in Matteus 18 vers 9, en as jou oog jou van my afvallig maak, ruk hom uit en gooi hom van jou af weg. Dit is vir jou beter om met een oog die lewe in te gaan as om met al twee oë in die vuur van die hel gegooi te word. Want die Here het geweet jou oë is die venster van jou siel, dit kan jou besoedel. As jy jou oog met lelike goed besig hou, met donker goed, kan dit maak dat jou hele liggaam in die hel beland. Baie, baie belangrik. Eksodus 20 vers 1 tot 17, dis die 10 gebooie. Die 10de gebod sê, jy mag nie begeer nie. Nou as jy 'n man is of jy's 'n vrou en jy kyk na pornografie, dan hou jy van dit wat jy sien. Verstaan jy? Jy begeer daai persoon. Baie mense kyk daarna en gaan stimuleer en masturbeer en hoe kan ek sê, kyk na homself. Verstaan jy? Jy masturbeer en jy hoe kan ek sê, jy bevredig jou behoefte deur na ander vrouens te kyk of na ander mans te kyk. En dan kom hierdie 10de gebod natuurlik ook in plek. Jy mag nie begeer nie. Mag nie ander man se vrou begeer nie. Mag nie sy huis, sy diere, sy kinders. Jy mag absoluut niks begeer nie. En dit is hoekom mense moet pas op dat begeerte is 'n absolute slegte saad van Satan en begeerte. Jy weet, jy kry mense wat mekaar sal doodmaak vir die begeerte vir geld of vir die begeerte van rykdom en ons sien hoe word mense vermoor, want hierdie een soek sy eiendom, hierdie een se kar, hy soek sy selfoon. Begeerte, verstaan jy, begeerte is 'n siek, gees wat jou kop besoedel. En dis hoekom om 'n ander man se vrou te begeer of enigiets te begeer is nie van die Here, is nie van sy koninkryk af nie. En dis hoekom ons ook altyd as ons berading doen, bevryding, die 10de gebod ook voor die Here neerse, wat jy mag niks op hierdie aarde begeer nie. Niks, absoluut niks nie. Nou die woord wat die Here ook vir my gee is Matteus 5 vers 27 en 28. En dit is natuurlik vir mans en vrouens. Verskoon tog. Hoor die woord van die Here, dis vir 'n man en vir 'n vrou hierdie skrif. Jy het gehoor dat daar gesê is, jy mag nie egbreek pleeg nie. Maar ek sê vir julle, dis Jesus wat hier praat. Elkeen wat na 'n vrou of na 'n man kyk en haar of hom begeer, het reeds in sy of in haar hart met hom of met haar egbreek gepleeg. Verstaan jy, dit sê vir my, God kyk wat binne die hart aangaan, of jy 'n man of 'n vrou is. Verstaan jy, as jy maak of jy gelukkig is in die huwelik, maar jou kop is by 'n ander man of by 'n ander vrou, jy's besig met gemors, die Here weet wat binne jou hart aangaan, en God ken die geheime. Dis hoekom jy kan rondslaap, jy kan in die privaatheid dink jy kom weg daarmee, maar die Here het jou gesien, en Satan het jou natuurlik gesien, en jy's eintlik die dwaas, jy's nie 'n wyse persoon, as jy so optree nie. Dit gaan jou nêrens bring om stil te bly nie. Vra my, ek was self daar voor ek tot bekering gekom het, ou Satan kapitaliseer en ruk jou hele huwelik uit mekaar. Het ek vir jou een ding sê, in my geval het ek vergifnis ontvang en van daar af het die Here my opgerig en vandag doen ek hierdie fantastiese werk vir die Here. Ek is so bevoorreg en geëerd om bemagtig te word om in sy naam te spreek, die gesag, die autoriteit van hom af ontvang as direkte verteenwoordiger sy koninkryk uit te straal en 'n verskil miskien vandag ook in jou hart te bring.
Markus 10 vers 9 sê die Here hart en duidelik wat God aan saamgevoeg het, mag 'n mens nie skei nie. Jy weet my liewe broer en suster, party mense gaan skei vir die simpelste redes. Nee, hierdie man vloek my die hele tyd of hierdie een is baie mishandeling met die abusive met die mond en hierdie een kyk pornografie, hierdie een suip te veel. Hierdie een is bedwelmend weer. Weet jy wat, hierdie een slaan my. Weet jy wat, hierdie een veraf God sy kar. Hy lewe net vir homself. Geld is sy god, besittings is sy god. En dit is outomaties hulle rede om net uit te stap, egskeiding te maak en aan te beweeg. Wie wil wie kry die seerste van alles? Die kinders. Julle weet, dis hoekom daar omdat die howe in die in die en daar's soveel seer en bitterheid en haat en wraak hier buite omdat ons mense dinge verkeerd hanteer. Ons volg ons eie kop, ons luister na Satan, ons luister na ander mense, ons luister na onsself. Maar ons volg nie die riglyne van die woord en ek kan vandag vir julle sê daar's niks groter krag om 'n huwelik te red as gebed en vas nie. Of jy 'n man of 'n vrou is, die Here is almagtig groot. Jy weet die Here wil vandag vir elke vrou wat in 'n uitdagende huwelik vasgevang is, wil die Here vanoggend te skrif of vanmiddag of wat ook al vir jou skrif gee om te bid vir jou man. Moenie net skei nie. Verstaan die woord sê hart en duidelik wanneer mag jy skei? As jy nie weet nie, kan jy my vra of gaan luister na my leerstellings. Daar's redes wanneer jy mag skei. Jy kan nie vir die verkeerde rede skei want as jy die verkeerde rede skei, is daar outomatiese vloek oor jou en enige persoon wat met daai man of met daai vrou trou, dra ook deel van daai vloek. Baie baie belangrik. En op die einde van die dag gaan jy heel moontlik in eensaamheid oud word. Verstaan jy, gaan nooit weer ander persone ontmoet en jy gaan met haat en wrok en kwaad in jou hart sit en wonder of jy dinge nie miskien op 'n ander manier kon hanteer dit nie. En dit waar die eie ek in kom. Dit waar Satan 'n absolute groot impak het op om die huwelik uitmekaar uit te ruk. En dis hoekom die Bybel daar is. Dis hoekom die stem van die Heilige Gees daar is. En dis hoekom geestelike leiers wat geroep is, wat deur God bemagtig is om hierdie werk te doen, om huwelike te red en om dinge op die regte manier te hanteer en te bid teen hierdie aanslagte van Satan af. Definitief, Satan kom met alles wat hy het om die huwelike te verwoes. En jy as man, as vrou, moet dit reg hanteer. In my geval het my vrou 'n brief gehaard. Sy kom my skei. Maar weet jy wat, haar keuse was om vir my 'n kans te gee om my te vergewe. Ons het saam gewerk en van daar af het die Here my so radikaal verander dat sy ek verbaas haar tot partykeer vandag en vandag werk ek voltyd vir die Here en dis 'n absolute eer vir hom te sien wat die Here in my vrou, wat die Here in my kinders se lewe doen, wat die Here in my lewe, dit wat ek deur my oë sien en die impak wat hy in my lewe kom maak het omdat ek net een kans gekry het. Partykeer hardloop 'n ou noord en eintlik wil God jou oë sê. Ons is almal swakkeling, ons almal maak foute en die Woord sê jy wat staan, pas op dat jy nie val nie en ons wat sterk in se geloof moet jy bid vir die wat swak is. Vrouens, hier's 'n woord vir julle van die Here af wat God vandag vir elke vrou gee wat vasgevang is in sulke tipe huwelik waar die man in pornografie en seksualiteit en perversiteit vasgevang is. Bid vir jou man. Moenie net skei nie. Jou man is in geestelike gevangenskap. Luister baie mooi, jou man is in geestelike gevangenskap of jou vrou, maak nou nie saak waar sy versa. Johannes 8:34 sê die woord as jy in sonde lewe, jy is 'n slaaf van die sonde. So in geestelike taal, jy's 'n slaaf van Satan. Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. Maar Johannes 8:36 sê die woord, eers as die seun jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Jesus het juis gekom om bevryding in mense se harte te bewerkstellig. Hoor julle wat ek sê vandag? Jesus het juis gekom om bevryding in mense se harte te bewerkstellig. Jesus het self demone uit mense uitgedryf. Die Bybel is vol af van, daar's soveel bewys in die woord. Daar staan geskrywe, hoor hierdie woord wat die Here vir elke vrou en selfs vir elke man gee vandag. Die gees van die Here is op my. Dit is wat Jesus Christus, hy die gees van God ontvang. Omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy is te mooi. Hy het my met 'n hoofletter, dis Jesus, gestuur om die vrylating vir gevangenes uit te roep. Vrylating van gevangenes. Daai is nie mense wat in Pretoria sentraal gevangenes vasgevang is nie. Hierdie is geestelike gevangenes. Okay. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en die herstel van gesig vir blindes
wat geestelik blind en doof is, om onderdruktes in vryheid uit te stuur en om die genadejaar van die Here aan te kondig. So dis duidelik waarvoor Jesus kom, vir geestelike gevangeneskap. Baie van ons is geestelik vasgevang, wat deur die bloedlyne kom en of deur jou eie sondes, daar's baie kettinge om ons mense is te dwaas en word deur Satan blind en doof gemaak en deur Satan misbruik as vestings om al sy vuil werk te doen en hy kapitaliseer. Hy ruk soveel huwelike uitmekaar en dit is hoe hy werk, dis hoe hy manifesteer en dit het 'n absolute groot impak op die mensdom van vandag, nie net in Suid-Afrika nie, maar die hele wêreld. Hier is die woord vir die vrouens wat die Here gee. 1 Petrus 3 vers 1 tot 4. Skryf dit op jou hart, vat hierdie skrif dat die Here toe by die aardbol aan die brand vir jou man. Vrouens, julle moet aan julle mans onderdanig wees. As daar van julle is met mans wat nie die woord van God glo nie en die mans sien hoe godsvreesend julle is en hoe voorbeeldig julle gedra, sal hulle vir Christus gewen kan word deur die gedrag van hulle vrouens. Dit sal nie eens vir julle nodig wees om 'n woord te sê nie. Julle skoonheid moenie bestaan op die uiterlike dinge soos haarkapsels en juwele en sierlike klere nie. Nee, julle skoonheid moet die van die innerlike mens wees, hier binne die hart, blywende beskeidenheid en kalmte van gees. Dit het by God groot waarde. Alright. So God kyk wat binne jou harte gaan, nie hoe jy hier buitekant lyk in 'n vertoonvenster van die wêreld nie. Dit is wat hier binne kan. Dis hier waar die vrou se mooiste is binne haar gees en haar hart. Dit is waar die beste van 'n vrou uitkom is hier binne. En jou voorbeeld kan jou man verander. Jou gebede kan jou man verander. Alright, baie belangrik as jy met geloof bid en nie jou vertroue in jouself stel of in jou prokureur of jou advokaat en jou slegte vriendinne wat jou wil laat skei en wat jou wil beïnvloed om saam baar toe te gaan en rond te slaap met elke man. Nee. Jou grootste vertrou is die beste vriend wat jy in jou lewe kan hê, dis die Heilige Gees binne jou hart. En dat jy met krag en geloof bid, al vat dit 'n dag, al vat dit 'n week, 'n maand, 'n jaar, God kan daai man verander. Hoekom? Want hy is God. Hy is die skepper van hemel en aarde. Niks is vir hom onmoontlik nie. En God kan die onmoontlike moontlik maak. Hy is die God wat die see kan oopkloof en geestelik en vleeslik vir jou pad kan uitlê in jou lewe, geestelik en vleeslik. Moet nooit die Heilige Gees bedroef maak, jy moet nooit die werke van die Heilige Gees teenstaan, jy vertrou vir God met alles wat jy het, vertrou hom, dis wat hy soek, jy moet net uit die boot uit kan klim, God sal die res doen, definitief, woord vir alle mans, wat die Here vir my gee, wat ook maar in hierdie dinge vasgevang, jy is miskien nie een verpornografie, maar jou vrou is in hierdie goed vasgevang, en sy is maar bietjie losbandig, verstaan jy, en sy bevredig haarself met al hierdie pornografie, en kyk na ander mans, en dit laat jou minderwaardig en siek en vuil voel, en weet jy wat nie, die Here het ons nie so geskape, om mekaar so af te breek nie, maar die skrif wat die Here gee, is Ester 1, vers 21 en 22, die koning en sy hoë amptenare het hierdie voorstel goed gevind, en die koning het gedoen wat Memukan gesê het en briewe gestuur na al die provinsies, na elke provinsie in sy eie skrif, en na elke volk in sy eie taal. Luister mooi, hierin het gestaan dat elke man baas moet wees in sy eie huis, en moet optree volgens die gebruik van sy volk. Dis baie belangrik dat jy, dis belangrik dat die man sal bestaan, die man het 'n geestelike reg bo die vrou, verstaan jy, God het dit so ingestel, en dis hoekom jy moet dit gebruik, verstaan jy, God het jou bemagtig, hy het jou die gesag, die autoriteit gegee bo die vrou, en by die aardbol aan die brand, jy is die priesterhoof en koning van jou huis, vat verantwoordelikheid vir jou huis, en vir jou huisgesin, definitief. As jou man of jou vrou koud is in die bed, stel jou volle geloof in die Here, bid, en loop soos Simon Petrus op die water, in volle geloof. Dokters en pille kan jou beter laat voel, ja, maar daar is net een wat kan genees, en sy naam is Jesus Christus. Staan op die beloftes van die woord, die Here kan jou vrou verander, die Here kan jou man verander, die Here kan jou gemoed, jou gevoel, jou liefde vir mekaar verander, en God se liefde en vrede, wat alle verstand te bowe is, kan terugbeweeg in jou huis. Gebed dra baie krag, vas
drop verskrikkelijk baie, hoe kan ek sê, krag, dat het al groot oorwinnings vir groot geestelike leiers, profete en konings gegee, wat spore op hierdie aarde getrap het voor ons, definitief, staan op die beloftes van die woord, as jy bid vir jou huwelik, vir jou man of jou vrou, vir jou kinders, 1 Petrus 2:24, Heer Jesus se wonde aan die kruis is ons genees, staan op die beloftes van wat Jesus aan die kruis vir jou as man, vir jou as vrou, vir jou as kind gedoen het, vir jou huwelik, vir jou huisgesin, definitief. En dan natuurlik, een van die belangrikste skrifte in die Bybel vir my, Jakobus 5 vers 15, 16, as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes en vergewe word van al ons sondes. Alright, dis hoe daar nie moet geheime wees tussen man en vrou, want op die einde van die dag voel jy jouself, want Satan het 'n direkte geestelike deur binne jou huwelik in, en hy gaan vir jou peper, hy gaan die lewe vir jou ondraaglik maak. Op die einde van die dag, 'n huisgesin wat onderling verdeeld is, kan nie bly staan nie, die woord is hard en duidelik.